vel gereeld juk, van tyd tot tyd rooi raak, mag jy dalk 'n ekseemvelkondisie hê. Hierdie kondisie kom gereeld by kinders voor, maar volwassenes kan dit ook kry. Ekseem word atopic dermatitis genoem en atopic beteken allergie. En mense wat ekseem het, is soms allergies of het asma saam met die rooi jukkerige vel. Ekseem kom in verskeie vorms voor en elkeen het sy eie simptome en snellers. Normaalweg is dit gewone simptome: droë, skibberige vel, rooiheid en intense juk. Hoe kry 'n mens ekseem? Ongelukkig weet kenners tot nou toe nie hoekom 'n mens ekseem kry nie, maar verskeie genetiese en omgewingsfaktore kan ekseem veroorsaak of self vererger. Omgewingsfaktore mag dalk produkbestanddele insluit wat 'n irritasie op die vel veroorsaak, soos byvoorbeeld seep, shampoo, ontsmettingsmiddels, vars vrugtesappe, vleis of selfs groente. Enige allergeen wat 'n allergiese reaksie veroorsaak, kan lei tot ekseem. Verskeie bakterieë, virusse en swamme kan ook ekseem veroorsaak. Warm of koue temperature met 'n hoë of 'n lae humiditeit, perspirasie nadat jy geoefen het, mag ook dalk ekseem veroorsaak. Selfs hormoneveranderings en stres kan dit veroorsaak. Dit is belangrik dat jy, indien jy sukkel met ekseem, jy sal let op snellers wat jou ekseem vererger. Nou, watter tipe produk, sal jy vra, is geskik vir ekseem? Ekseem kan verskriklik frustrerend wees en dit is 'n velkondisie, of jy dit een keer 'n jaar kry en of jy elke dag met dit sukkel. Dit is belangrik om jou juk en jou uitslag te beheer. Omdat daar soveel bakterieë onder die naels groei, is dit ook van kardinale belang dat jy nie jouself stikkend krap nie, omdat die ekseemvel meer geneig is tot infeksie al klaar. Die hoofdoel van enige ekseemprotokol sal wees nommer 1 om die juk te verminder, die vel gesond te maak, verdere uitbarstings te voorkom en infeksie te voorkom. Daar is verskeiende oor die toonbank oplossings beskikbaar by soos byvoorbeeld 'n corticosteroid room, fototerapie, preskripsiemedikasie, immuunonderdrukkers en selfs repair serums. Behalwe vir medikasie kan jy verskeie tuisorgprodukte probeer en ons gaan nou na so 'n paar van hulle kyk. Dit is baie belangrik dat jy jou suurmantel en jou pH sal herstel wanneer jy ekseem kry. Eerste, kom ons kyk na 'n kollodiale havermout. Dit is fyn gekapte havermout wat help met inflammasie te kalmeer en die vel te versag. Evening Primrose Oil is fantasties omdat aandprimroosolie help met die geïrriteerde vel en dit kalmeer. Dit is hoog in omega-6 sowel as gamma-linolenic suur wat 'n groot rol sal speel in die voorkoming van inflammasie. Jy kry farmakologiese aandprimroosolie wat in die vorm van kapsules ingeneem kan word of op die area gewend kan wees. Derdens kyk ons na kokosneetolie. Hierdie is 'n kragtige natuurlike bevochtiger en dit bevat antibakteriële eienskappe wat verskeie infeksies sal voorkom. Maak seker dat jy 'n koudgedrukte olie sal kies. Nommer 4, sonneblomolie. Jy hoor reg. Sonneblomolie is deur wetenskaplikes bewys om 'n natuurlike beskerming van jou vel te wees. Dit hoë vetinhoud en weer eens, kies 'n koudgedrukte ene en sit dit aan net wanneer jy uit die bad uitkom, wanneer die vel steeds klam is. Dan laastens, calendula room. Ek is 'n groot voorstander vir essensiële olies en calendula is nou al vir eeue gebruik om inflammasie te bekamp en selfs brandwonde te behandel. So calendula kan op die area geplaas word. Dit verhoog jou bloedsirkulasie en tot so sal dit dan help om die letsels te verminder en die jeukerigheid te stop. So in slot, daar is geen kuur vir ekseem nie en dit is ongelukkige kondisie. Wat belangrik is, is dat jy sal oplet wat jou snellers is en wat dit erger sal maak en dan ook iets gebruik wat 'n hoë olie of 'n emollient content het wat dan sal help met die juk en net die barrier weer sal terugsit.